nació amor. Die Nieuwe Testament is met die Oud Testament deurtrek. Dit wil sê, die geïnspireerde skrywers van die Nieuwe Testament het die geïnspireerde skrywers van die Oud Testament as 'n bron van autoriteit aangehaal. Jesus het self gesê, daar is geskrywe, Matteus 4 vers 4, wat beteken, dit is in die Oud Testament geskrywe. En hy het ook gesê dat die skrifte moet vervul word, Markus 14 vers 49. En daardeur na die skrifte van die Oud Testament te verwys. En toe Jesus met die twee disippels op die pad na Emmaus gesels het, het hy in plaas van om 'n wonderwerk te doen om aan hulle te toon wie hy is, van Moses en al die profete af begin en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het, Lukas 24 vers 27. Of hulle direk uit die Oud Testament aangehaal het of deur sinspeling of deur verwysings na verhale of profesieë. Die Nuwe Testamentiese outeurs het voortdurend die Ou Testament gebruik om hulle aansprake te steun en selfs te regverdig. En een van die boeke wat dikwels aangehaal was of na verwys was, was die boek Deuteronomium, saam met Psalms en Jesaja, Matteus, Markus, Lukas, Handelinge, Johannes, Romeine, Galasiërs, 1 Korintiërs, 2 Korintiërs, Hebreërs, die pastorale sendbriewe en Openbaring verwys allemaal terug na Deuteronomium. Hierdie week gaan ons na 'n paar van daardie gevalle kyk om te sien watter waarheid, teenswoordige waarheid, ons daaruit kan put. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie week by les 12 vir 11 tot 17 Desember. En hierdie week se opskrif is Deuteronomium in die Nuwe Testament. Deuteronomium in die Nuwe Testament. Ons geheueteks vind ons in Matteus 4 vers 4 en dit lees soos volg. Daar is geskrywe: Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Matteus 4 vers 4, ek lees weer. Daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Ons sê baie welkom aan Piet, dat jy weer saam met ons die lesie bespreek. Baie, baie dankie Piet, ons waardeer. Dankie wel David, dis weer een plezier. Ag Piet, sal jy vir ons open met gebed, asseblief? Sekerlik. Dankie. Vader, terwyl ons hierdie baie belangrike lesie studeer, Here, les 12, ons is eindelijk op die einde van die jaar. Dankie Here, dat ons hierdie boodskap die tyd kan ontvang, sodat ons weer herinner word, Here, dat daar net een manier is, en dit is om God te dien. Here, ons vra die teenwoordigheid, die Heilige Gees, ons vra ook, Here, dat U ons verstande sal open in hierdie tyd. Ons vra ook, Here, dat daar kykers is, dat later na hierdie opname gaan kyk, Here, dat U ook met hulle sal wees, wanneer hulle ook hierdie woorde gaan studeer, en dat hulle ook raad en wysheid daarin sal vind, Here, vir ons hedendaagse lewe. Bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Piet. Wel, soos wat die lesie se opskrif sê, Deuteronomium in die Nuwe Testament, kyk ons hierdie week na waar die Nuwe Testament gebruik maak van dit wat in die boek Deuteronomium geskryf staan. En interessant genoeg, sondagse gedeelte se opskrif vir 12 Desember is, daar is geskrywe. So, Piet, baie, baie dankie. David, ja, dis baie bekende gedeelte wat ons as Christene seker baie al gelees het. En daar is baie belangrike punte wat die opstellers van die lesie vir ons wil hê dat ons moet kyk na vandag. En baie belangrik is dat Jesus het nie met Satan gestry of geredeneer nie. Dit sê vir ons vandag
dat ons nie in een strijd of redenatie betrokken wil raak met, maar het kom by die geestelike dinge nie, jy weet, dit gaan ons, dit gaan net, hoe kan ek sê, meer laat opvlam en mense onnodig seer maak. So kom ons, die mense is een voorbeeld, en ons bly kalm en ons gebruik die woord, ons haal die woord aan, maar dit is die woord, dit zijn hier die finale kracht, is het die waar. Nou, ons weet dat Satan gekom het en Jesus drie keer kom versoek het. En Jesus was, soos die woord van sê, in hoofdstuk 4 vers 2, Jesus 40 dae en 40 nagte en hy het naderhand honger geword. Nou ja, toe kom Satan met sy eerste versoeking na Jesus en hy sê vir hom, as hierdie seun van God is, sê dat hierdie klippe brode moet word. Nou, brood is seker algemene voedsel, brood in baie mense se huis, en hoekom word brood gebruik? Maar dit is baie belangrik, want brood word ook as die woord van God beskou. So dit is, so daar is een baie sterk konnotasie daar. So, kom ons hou in gedagte. En dan, Jesus kom dan en hy sê vir hom, hy haal uit in Hebreërs 4 vers 12, en hy sê, die woord van God is lewendig en krachtig en skerpende as enige tweesnydende swaard. En dit sê vir ons, is interessant, dat Jesus terwijl hy die woorde aanhaal, en Satan quoteer, verwys hy ook na Deuteronomium. Dus kom ons kyk vandag na Deuteronomium in die Nuwe Testament. So, dus die Ou Testament is vandag ook net so bindend en belangrik en interessant, soos wat het vir die mense gewees het wat met die Ou Testament op daardie stadium gehad het. En nou, het sê hier gedurende die eerste versoeking het Jesus na Deuteronomium 8 vers 3 verwys. En het sê hier vir ons dat, hoekom sou hulle nou hierdie gedeelte gebruik het? En het sê dit, dis die antieke gedeelte wat aan Israel gegee was om hulle te herinner hoe die Here deur al die jare in die woestyn hulle belofte voorsien het, wat ook die manna aangesluit het. So hulle het gesê, ons is honger en die Here die manna gestuur, wat toe nou brood was vir hulle voeding. En het sê ook hier, was alles deel van die louteringsproces. Hoe kom een louteringsproces? Omdat die Here hulle geestelike lewe wil leer. En ek dink baie keer vandag ook, is daar mense wat deur 'n louteringsproses gaan. Broer en suster, ek wil net vir jy sê, as jy deur 'n louteringsproses gaan, wees dankbaar, want die Here is nog besig met jou. Ons het nog nie die einde van ons louteringsproses behaal, maar die Here is besig om ons voor te berei vir iets belangriker. So, wees dankbaar dat die Here besig is met jou met 'n louteringsproses, want die Here wil vir ons geestelike lesse leer. Verder, een van daardie lesse was dat die mens nie van brood alleen sal lewe nie, maar van elke woord wat die woord van God uitgaan. En dit is toe wat die Here vir hom gesê het in vers 4, daar is die mens sal nie van brood alleen lewe nie, ons geheetekst, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Dit is so belangrik. En ja, baie keer vra ons, weet, mense het gesmag na fysische kos, en hier was Christus in sy menslike, toestand, was hy ook honger. So, fysisch honger kan een lelike ding beteken, maar is die mense vandag besef dat hulle geestelik honger is, dan moet balans wees. En verder praat van die tweede versoeking het Jesus uit Deuteronomium 6 vers 16 aangehaal, waar Moses die volk van hulle opstand by massa herinner het. En nou, terwille van tyd gaan ek dit vanaf ons hierdie tekstvers lees. Julle mag die Here God nie versoek, dat julle my massa versoek het nie. Die woord versoek word ook bepaal as beproef of toets, né? En die Here het reeds aan hulle oor en oor sy krag en gewilligheid bewys om in hulle behoeftes te voorsien. Toch die oomblik toe daar probleme uitduik, het hulle opgeroep, is die Here daar, of is die Here in ons midde of nie. En ek wil vandag die lesie maak,
gebruik van een louteringsproces. Broer en sister, wanneer u en ek hier een louteringsproces gaan, moet ons nooit vraag, Here, hoor u my nie? Is Here, hoor u my gebede nie? Here, is u nog steeds met my? Want die duivel wil hê dat ons in daardie toestand van, ek wil sê amper van totale afhankelijkheid, nie die kanaal na die Here oopbou nie, dat ons die Here sal blameer vir dinge in ons leven, dit is nie die Here se skuld nie. En dan kom die derde versoeking, en die Satan probeer om Christus te kry, voor om Heer te buig om te aanbid, en Jesus sê vir hom, hoe arrogant kan die Satan net nie wees nie? Dit sê, wat ek openlik een latante openbaring, van nie net wat hy werkelijk was nie, verskoon, maar wat hy werkelijk ook wou gehad het. Dit was sy hele begeerte gewees. En weer eens, sonder om te redeneer, het Jesus Satan terechtgewys deur die woord van God weer aan te haal, en jy sê met die Heere God vrees en om dien, en met sy naam moet jy sweer, en dan is daar ook van hoofstuk 4 vers 7, daar is ook geskrywe die mag die Heere jou God nie versoek nie. Nou, dit was die tweede, en toe kom by die derde, wat ons, en ek net daar die woorde vanaf ons lees, en hy sê vir ons in vers 10, gaan weg Satan, want daar is geskrywe, die Heere jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. En vers 11 sê, en daarna die duivel om laat staan, en daar het engele gekom en hom gedien. So, die Heer het hierdie versoeking deurstaan, nie uit die eie kragie, maar het gesê, daar staan geskrywe. So, my vriend, my vriendin, broer, sister, die enigste manier hoe ons hierdie versoekings gaan deurstaan, as ons ook kan sê, daar staan geskrywe. So, vandag is het net so belangrik, die boodskap om te weet, ons moet God alleen dien. God alleen vrees en hom alleen dien. David daarby wil ook volstaan, is waar vraag jy onder, sê, hoe kan ons leer om meer kracht in ons levens uit die studie van die woord van God te put, om so doende die karakter van Jesus meer volledig te bespeel, en so sy Satans se versoekings te kan weerstaan. Weer eens, die enigste manier hoe ons hierdie kracht in ons levens kan verkry, is om die woord van die Here te ken, sy beloftes te ken, en om dit ons eie te maak. Dit is baie, baie belangrik. Dankie, David. Amen, baie dankie, Piet. Psalm 119 vers 11. Ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Amen. Dankie, Piet. Maandag vir 13 december, nie gesigte ophef nie. Nou, dit klink soos 'n sê ding, maar dit is nie 'n sê ding wat ek herken nie. En dit is nie 'n sê ding regtig in Afrikaans, en sê jy nou, praat van jou gesig ophef na die Here toe. Maar hierdie klink soos ek sê, is sê ding beeldspraak. En dit is beeldspraak wat gebruik word in die Hebreëse taal, of gebruik is in die Bybel. Maar in ons vertalings word die woorde gebruik wat die persoon nie aanneem nie. Nou daar waar dit staan, is die woorde gebruik nie gesig te ophef nie. Nou ons gaan een bykie nou hoor, waar kom het vandaan? Maar kom ons lees eers waar ons het vind in Deuteronomium 10 vers 17 tot 19. En dan lees ons dan nou van Deuteronomium 10 vers 17 tot 19 die volgende. Want die Heere julle God is die God van die gode en die Heere van die Heere, die grote, machtige en geduchte God, wat die persoon nie aanneem en geen geskenk aanneem nie, wat reg verskaf aan die wees en die weduwees en die vreemdelinge lief het, so dat hy om brood en klere gee. Daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipteland. Nou, hier vind ons nou hierdie vers 17 wat sê, God wat die persoon nie aansien nie. Nou daai woorde is in die Hebreërs oorspronklik geskryf en is beeldspraak wat hier gebruik word, figuurlike taal gebruik, nie gesigte ophef nie. Nou die lesie sê vir ons, hierdie het blykbaar uit 'n regstoneel ontstaan, waar die regter of koning na die gesig van die beskuldigde persoon gekyk het en dan daarvolgens uitspraak gelewer het, gebaseer op die persoon se status, 'n belangrike persoon of iemand wat nie belangrik is nie. Nou dis 'n baie onregverdige stelsel en ongelukkig sien ons dat dit baie gebeur in ons wêreld, in ons regstelsel, hier in Afrika en ook in ander lande, waar as jy hoë status het, kan jy dinge regkry, kan jy baie makliker vir enige flou verskoning uit die tronk uitkom of dinge vryspring
wat die gewone ou nie op 'n manier eers sal kan vryspring nie. Hoe meer geld jy het, hoe meer prokureurs kan jy hê en hoe makliker kan jy loskom al is jy skuldig. Ons vind dit. Maar dank die Vader, die God wat ons aanbid, dis nie hoe hy is nie. Die God wat ons aanbid, is 'n God wat die persoon nie aansien nie. En as ons gaan kyk na Jesus, en wat Jesus gedoen het, hoe hy gewandel het, hoe hy mense behandel het, dan sien ons dat in die lewe van Jesus het hy ook nie die persoon aangeneem. Die mense wat hoë status gehad het, hy het ook gekyk en gesorg na die tollenaar, na die prostituut. Hy het met hulle ook gepraat. Hy het hulle ook benader. Hy het hulle ook beywer vir die koninkryk van God. En hy het nie iemand beywer as gevolg of omrede hulle status nie. En dit is ek so dankbaar dat ons so God aanbid, ten spyte van sy grootheid, sy mag, sy almag, dat hy nog steeds nie die persoon aanneem nie. Ten spyte van hoe goed of hoe sleg jy is, Jesus het vir ons gesterf. Maar dan vind ons dan nou dat hierdie selfde gedagte in die Nuwe Testament ook voorkom. En waar het hierdie Nuwe Testamentiese skrywers dit natuurlik gesien? In die boek Deuteronomium. Handelinge 10 vers 34 is Petrus besig om met mense te praat en Petrus sê vir hulle en Petrus het sy mond geoop en gesê ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie. Nou onthou julle toe Petrus op die dak was, toe die laken gesak het en daar was 'n stem met al hierdie kruipende onrein diere en daar het 'n stem wat sê slag en eet. Here, ek sal dit nie eet nie. Dit gebeur 3 keer. En toe sê die Here mos vir hom nou 3 keer ook wat ek heilig geag het, mag jy nie onheilig ag nie. En toe klop daar mense aan sy deur, dit was heidene gewees en hierdie Romeinse man het hulle gesoek en hy het na hulle toe gegaan en hy sê toe hy daar instap, julle weer is nie geoorloof vir my om hier in te gaan of saam met julle te eet nie, ek as Jood nie, want hulle het mos nou die heidene beskou as onrein. En toe sê hy hierdie volgende woorde: Ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie. So maak nie saak wat jou ras is, wat jou status is, wat jou kleer is, wat jou taal is. Die Here neem nie persone aan vir dit nie. Romeine 2 vers 11 lees ons daarso waar dit sê want daar is geen aanneming van die persoon by God nie, skryf Paulus. Paulus skryf ook in Galasiërs 2 vers 6 maar van die wat in aansien was, wat hulle vroeër was, maak by my geen verskil nie. God neem die persoon van die mens nie aan nie. Hulle dan wat in aansien was, het my niks opgelê nie. En ons kry dieselfde ook gedagte hier by Petrus, 1 Petrus 1 vers 17. En as jy hom as Vader aanroep wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. So hierdie was 'n gebruik gewees van die Nuwe Testamentiese skrywers ook waar hulle die aanneem van die persoon self nie toegepas het nie, want hulle leier, hulle God, die Messias, Christus, het dit nie gedoen nie. En hy het aan ons kom toon hoe en wie die Vader is. Laat ons nou 'n vraagje onder, en hierdie vraag word om vraag 3 onder by Vrydag ook bespreek. Ek gaan dit net lees, ons gaan dit nie bespreek, en dit sê hoe dikwels, selfs subtiel, hef ons gesigte op, dis mos nou om 'n persoon aan te neem, op sy status of wat ook al. En hoekom toon die kruis aan ons hoe sondig daardie gesindheid is? Nou weer eens, ons gaan Vrydag daarna kyk, ons gaan dit nou bespreek nie, maar ek wil u aanmoedig, asseblief gesels saam met ons in die kommentaar gedeelte hieronder op ons webtuiste, op ons Facebookblad. As jy nog nie by ons ingeteken het op ons YouTubeblad nie, druk die subscribe knoppie, druk dan ook die duims op agter die klokkie, dan gaan u herinner word en kennis gestel word wanneer ons weer die lesie opsit. En deel dit ook asseblief met die vriende, druk die share knoppie, druk die duims op knoppie, en as dit vir u moontlik is, en u word geseën deur hierdie programme, kyk of u ons ook finansiëel kan ondersteun, ons sal dit waardeer, die besonderhede is hieronder op ons YouTube-blad, in die beskrywing gedeelte. Piet, Dinsdag van 14 December sê, vervloek is elkeen wat aan 'n paal hang. Piet, seën ons. David, hier is twee belangrike punte wat vir Dinsdag baie uitstaan wat ons net moet duidelikheid kry. Baie mense lees hierdie gedeelte
Maar ek wil net graag vir ons vers 1 van hoofstuk 3 lees. Dit sê, hoe onverstandige Galileërs, weet julle betower om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie. Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is en onder julle gekruisig. So, hier is 'n baie belangrike ding wat hier praat, want Paulus praat met hierdie mense en hy sê vir hulle maar, hoekom is julle nou onverstandig? Nou, dit sê ook hier dat baie mense kan nou hierdie gedeelte gebruik om te sê nee, maar die onderhouding van die wet is nie belangrik nie. Maar dit is nie waaroor hierdie gedeelte gaan nie. Die gedeelte wat vir ons belangrik is, wil ek graag hier vers 9 en vers 10. Dit sê so dat die wat uit die geloof is geseën word, saam met die gelowige Abraham, want allemaal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. Werke van die wet, met ander woorde, ons probeer onszelf die wet hou. Vervloek is elkeen wat nie bly in alles wat geskryf is in die boek van die wet, om dit te doen nie. Met ander woorde, ons kan nie uit ons eie krag die wet alleenlik onderhou nie. En dan vers 11, en dat niemand deur die wet by God regverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Wel, Paulus hier op sy beste, maar ons weet wat hy hierby bedoel. Met ander woorde, wanneer ons die wet van God gehoorsaam, dan sal die werke wat volg as gevolg van ons liefde vir God die bewys wees van wat in ons hart aanval. Ons dade sal spreek van ons harttoestand. Met ander woorde, soos dit sê, wat oorloop oor die mond, dit sal ons, sal die hart van volg wees. So, dit is belangrik om te verstaan dat ons nie die wet onderhou omdat ons verplig is nie, ja, die Here die wette gegee sodat ons daardeur tereggewys kan. Met ander woorde, ek word deur die wet beskerm as ek daardeur weerhou word om 'n verhouding met 'n ander man se vrou aan te knoop, want daai ou gaan vir my timmer. Hy gaan definitief nie tevrede wees daarmee. So ek onderhou die wet van God om nie by 'n ander man se vrou te lol nie, want ek mag dit nie doen nie. Maar nou gaan doen ek dit, en nou kom Tommer die oude my, nou is ek kwaad vir die wet. Nee, dit werk nie so. Ek het die wet oortree, en as dis die gevolge van die wet, met alle woorde, wanneer ons die wet oortree, en die gevolge van die wet, dit is wat vir ons moeilikheid veroorsaak. Nou, wanneer ons die wet van God nakom, wanneer ons by die spoedgrens hou, wat deur ons land vir ons aangestel word, dan is ons vry van daai wet. Ons hoef nie gestop te word die verkeerspersoon en sê, meneer, jy het die spoedgrens oorskry nie. Dieselfde met die wet van God. Ons kan net deur die wet van God beskerm word wanneer ons die wet van God onderhou. Nou, verder, baie keer sê mense ons is wetties. Hoekom sê mense ons is wetties? Ja, hulle is wetties as ek kom by die 9. Hulle sê nie ons is wetties as ek kom by die 9 wette wat moet onderhou nie, maar nou kom sê hulle ons is wetties oor die Sabbatsgod. Nou, my vriende, dit werk nie so nie. Die Here sê ons moet al die gebooie onderhou, nie net 9, maar dit vir 'n later stadium. Dan kom ons by die simbool van Jesus se plaasvervangende dood. Christus het vir ons 'n vloek geword, deurdat hy die vloek van die wet in die gesig moet kyk. Met ander woorde, daardie gevolge, daardie vloek, daardie verwydering, daardie totale gruwel wat sonde, my en jou sonde veroorsaak het, toe Jesus gesterf het, en al die sonde van die hele wêreld wat op daardie punt, dit is hoekom Christus gepraat, my God, waarom het U my verlaat? Want die sonde was so groot, die sonde was so lelik, dat die Vader nie vir daardie oomblik daarna kon kyk nie, want het was om te veel, het was om te hartseer, maar Jesus moes daar deur gaan kom, so dat een ek die vreugde kan hê, om nie die tweede dood te sterf. Jesus het daar die dood vir my en vir jou gesterf. So dit is so absoluut belangrik, dit sê die goeie nuus van die evangelie is egter, dat die vloek wat ons toegekom het, Jesus sin was by die kruis, dat ons die belofte van die Gees deur die geloof gaan ontvang. Dit is vers 14.
Het sê, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die geest van die geloof kan ontvang. Weer eens het na ander verwijs, daar wat Petrus in Handelinge 10 ook gesê, maar God is nie aanneming van persoon nie. Hier kom dit en hy het gesien in daar diezelfde gesig wat Jesus vir hom gegee het van die onrein diere, dat ons nie die heidene is onrein mag beskou, want Christus het vir allemaal gesterf. Met andere woorden, onrein mense kan ons nie, dit is een groot verskil tussen onrein dier en onrein mens, wat die Here vir die onrein mens gesterf. So baie belangrijk dat ons dit sal doen. Ek wil net graag hierdie gedeelte wat vir ons ondergegee word, Patriarchum Profete bladsy 6:3, niemand behalwe Christus kon die gevallen mensdom van die vloek van die wet verlos en om weer tot een gesindheid met die hemel self herstel. Christus zou die skuld en die skande van die sonde op hom neem, sonde wat voor die Heilige God so aanstootlik is, dat hy die Vader en sy Seun moet skei. So, dit is wat Jesus vir my en vir jou gedoen het. Daar die finale scheiding, daar die tweede dood met ander woord wat ons noem. Dit is die dood wat Jesus vir ons, en ja, Jesus was vervloek, die sonde, die afskuwelijk van sonde, is een vervloeking. So, dus kom wanneer ons, en ek dink, ek het laas, op ander stadium ook gesê, weet die ou Israelite, hulle moes daai lammetjie bring, hy moet geslag word, hy moes bloed vloei, om van hulle sonde, weet, versoening te doen. Maar, my broer en sister, wanneer ons kyk, naar die situasie waarin Jesus om bevind, die totale verwijdering en pijn en leiding en vernedering en verachting met Jesus moest deurgegaan het. Hy het daar die verachting gespaar vir u en vir my, deur het hy gesê het, maar ek doen het vir my kinders. Hy koop elkeen van u en van ons los, maar Jesus sê, daar is een belofte aan, en ons gaan later bykie kyk, wat gebeur as mens nie hierdie belofte gaan hou nie. Dankie David. En dan, onder in die blad sê, denk na oor wat jy so moest deurmaak, as jy regverdige gestraf moet word, vir alles wat jy verkeerd gedoen het. Ja, ons verdien nie daar die verlossing, en hy sê, daarom, omdat Christus die straf vir jou verkeerde daar is self gedraaid, om jou daarvan vry te stel, hoe word jy op dit wat hy vir jou geopper het reageer? Weer eens, sonde is een ernstige saak, sonde is nie dinge om mee te speel, sonde het die Jesus Christus, die God van die heel al sy leven geveg, dit is hoe ernstig dit is. Dankie David, ek verstaan daarby. Amen. Amen, baie dankie Piet, baie mooi, dankie. Woensdag 15 december, een profeet soos jy. Nou, toe met my skryn in Exodus hoofstuk 19, waar God vir Moses sê, luister hier so, julle moet vir die volgende 3 dae julle self reinig, julle moet julle self gereed maak, want ek gaan op die berg neerdal en ek gaan met julle praat, ek gaan myself van julle toon. En hoofstuk 20 lees ons waar God praat, hy het op die berg neergedal en hy praat hy met die kinders van Israel, en hy praat natuurlijk met hulle, hy sê vir hulle, ek is die Heere jou God wat jou uit Egipteland uitgelei het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, en so voors die 10 gebooie. En toe God klaar gepraat het, toe sê die kinders van Israel, ons is verskriklik bang, as ons langer moet luister hoe die Here praat, gaan ons sterf. Moses, gaan jy asseblief en gaan praat jy met hulle. Gaan praat jy met God. Wees jy die middelaar tussen ons en God, want ons is te bang om naby God te kom. Ons gaan sterf as ons gaan aanhou om sy magtige stem te hoor. En hierdie verhaal is Moses besig om in Deuteronomium hoofstuk 18 oor te vertel aan hierdie nageslag van die wat daar gestaan het, wat nou die beloofde land gaan ingaan. En ons lees dan, daar is van Deuteronomium 18 van vers 15 tot 19, lees ons die volgende, het sê, een profeet uit jou midde, uit jou broers, soos ek is, sal die Heere jou God vir jou verwek. Na hom moet julle luister. Net soos jy van die Heere jou God by hoor heb gevra het,
toe jy op die dag van die vergadering gesê het, ek kan die stem van die Here my God nie langer hoor en die groot vuur nie meer sien nie, anders sterf ek. Toe het die Here vir my gesê, dit is goed wat hulle gespreek het. 'N Profeet sal ek vir julle verwek uit die midde van hulle broers, wat soos jy is, en ek sal my woorde in sy mond lê, en hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel, en die man wat nie luister na my woorde wat hy in my naam spreek nie, van hom sal ek self rekenskap eis. So hierdie verhaal vertel hy nou oor aan hierdie mense, dit wat gebeur het daarso by die berg. En dan, natuurlijk was hierdie profesie gewees, en hierdie ene wat soos Moses sou gewees het, was die Messias wat sou kom. En ons vind dit natuurlijk waar die Nieuwe Testament ook self daarvan praat, waar het praat hierso van in Handelinge 7 vers 37, hierdie in Handelinge 7 is Stefanus, is hy besig om met hierdie mense wat hom nou gaan op die einde van die dag gaan doodgooi, met klippe, ja. Hierso waar hulle sy gezicht gesien het, dat het skyn soos die van 'n engel, en toe hy gesê het, ek sien die hemel geopen, en ek sien Jesus Christus aan die rechterhand van God. Hierdie is die preek wat hy gegee het net voor het gebeur het, en hy sê onder andere, verwysende na Jesus, in Handelinge 7 vers 37, dit is die Moses wat aan die kinders van Israel gesê het, die Here julle God sal vir julle 'n profeet verwek uit julle broers, net soos ek is, na hom moet julle luister. Natuurlik het Stefanus verwys na Christus. Maar ons sien ook in Handelinge 3 vers 22, waar Petrus praat, en Petrus sê, want Moses het tot die vaders gespreek, die Here julle God sal vir julle profeet verwek uit julle broeders, net soos ek is, na hom moet julle luister volgens alles wat hy julle, met julle sal spreek. En natuurlijk het hierdie twee manne dit gekry vanuit die boek Deuteronomium, en hier praat hulle van die plaasvervanger. Hulle het vir Moses gesê, Moses, wees jy die middelaar? Wees jy die middelaar tussen ons en God? Ons kan nie meer langer hierdie heerlikheid van die Here aanskou nie. En hier het hierdie manne aan hulle thuis gebring en Christus aan hulle verkondig en vir hulle gesê, hy, hierdie Christus wat julle doodgemaak het, hy is die een wat die middelaar geword het. Hy is die een waarvan God gesê het, as julle na sy stem nie luister nie, sal ek daai persoon veroordeel. Die lesie sê vir ons hierso, in die onderkant, in teenstelling met die klagte teen hom, dis nou Stefanus, dat hulle hom lasterlike dinge oor praat het teen Moses en God, kondig Stefanus aan dat Jesus die Messias is, 'n direkte vervulling van wat God deur Moses beloof het. Dan word hier 'n vraag gevra onder wat vir my baie, baie interessant is. Hoe toon hierdie verse aan ons net hoe sentraal Jesus in die Bybel is? En hoekom alles wat ons van die Bybel verstaan, Christus gesentreerd moet wees. Jy weet, ons lees waar Jesus met die Emmausgangers gepraat het en vir hulle uitgelet, alles in die Bybel, dinge wat op hom van toepassing was, al die geskrifte van Moses. En natuurlijk die geskrifte van Moses was die 5 boeke gewees, en die 5de boek is die boek Deuteronomium. En daaruit het hy vir hulle vertel alles wat op hom van betrekking het. En ek het ook gevind dat die hele Bybel, elke verhaal, alles wat daarin opgeteken is, op 'n sekere manier verkondig in beeldspraak en in profetiese taal Jesus Christus wat sou kom, wat hy vir ons sou kom doen, wat hy op hierdie oomblik vir ons doen in die hemelse tempel. Die hele Bybel is Christus gesentreerd. En dit is vir my so wonderlik wanneer ek 'n Ou-testamentiese verhaal lees om te kyk maar wat kan ek oor Jesus leer en sy bediening, die verlossingsplan deur Christus in hierdie verhaal wat ek hierso lees. En is so interessant hoeveel een mens uit die Ou Testament uit kan kry, wat vir ons wys, tentoonstel wat Christus sou kom doen het, en natuurlijk nou reeds gedoen het, en selfs steeds mee besig is. So, ja. Dit is dan my gedeelte vir Woensdag. Ek wil weer ons kykers en ons luisteraars aanmoedig, asseblief gesels saam met ons in ons bespreking, hieronder in ons besprekinggedeelte, ons Facebookblad,
en ook ons ons webtuiste. Die skakels is hieronder in die beskrywing. Gaan klik gerus daarop en gesels saam met ons. Pieter, donderdag vir 16 Desember is skrik aanjaande ondervinding. Wat 'n ondervinding is die, vertel vir ons? Jong, ja, interessant. Ek wil net vir ons hier ter inleiding gee. Hulle sê dat die boek Hebreërs in al sy diepte en verhevenheid is op baie maniere net een lang aanmoediging om die Joodse gelowiges in Jesus aan te spoor. Dit is bly getrou aan die Here. En ek sou sê, ek dink dit is ons rit ook, wat ons ook uit die boodskap, wat ons uit die woord van die Here moet ontvang, is precies dieselfde. Ons moet net getrou bly aan die Here. Dit sê ook, hierdie getrouheid moet natuurlik die gevolg van ons liefde vir God wees. God wil nie robotte, ja, as hy robotte wou gehad het, sy robotte gemaakt. Ons moet God sien wat sy karakter en sy goedheid is, en wat so krachtig by die kruis vertoon word. Met ander woorde, net Jesus Christus kon daar die prijs vir ons betaal het. En dit wil sê, ons moet onthou dat die einde van die tyd, indien ons nie aanvaard wat Jesus vir ons gedoen het, die prijs vir ons sonde te betaal nie, ons daar die prijs self sal betaal. En dit beteken een geween en een geters van die tanden, wat volgens Matteus 22:13 gevolg dier ewige uitwissing. Dit is die verskrik, hierdie skrikjaande ondervinding. Nou, ons word herinner ook dat in die woord het Jesus ook, as ons die lees, dit sê vir ons daar, excuse, ek kan net nie na my vinger op waar die specifieke skrif lees, alleen nie, maar dit sê ook daar, die woorde wat Jesus sal spreek tot ons en vir ons sê, maar wanneer ons die Heere, ons het in die naam dit en dit en dat gedoen, dan sê die Heere, maar sorry, ek ken jou nie. Wie is jy? Weet, gaan weg van my op, julle wat doen? Julle wat ongeregtigheid bewerk. Nou, dit is ongelukkig wat gaan gebeur, wanneer die mense nie Jesus Christus aanvaar. Nou, die woord sê, en Jesus' karakter is van die aard, en ek net graag by ons kyk is los, is dat Jesus het die son daar lief, maar hy haat die sonde. As ons nie die sonde gaan versaak en Jesus se offer van ons aanvaar nie, dan sê ons Here, ons wil nie die offer hê nie, met alle woorde, dan gaan Jesus ons saam met hierdie sonde oordeel en ons gaan dan veroordeel en ons gaan gestraf. So dit is elke mens se persoonlike besluit, of ons hierdie offer aanneem of nie. Nou, ek wil net graag sê, ons moet kyk na Hebreërs 10, want dit sê vir ons die volgende, ek wil net graag, en dat steeds daar vanaf 28, vers 28, en ek wil net vir ons hierdie belangrike woorde lees, want dit sê hier, as iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Met ander woorde, hier kom die beginsel van 2 getuienis, weer op 3 getuienis tot ons. En dan sê, hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien, wat die Seun van God vertrap het, en die bloed van die testament, waardoor hy geheilig is, onrein geag, en die gees van genade gesmaak het. Dit is een vraagteken, en dit is een vraagteken vir een van my vandag, precies tot steeds dieselfde. Want nou kom vers 30, en sy sê, want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Heere, en weer, die Heere sal sy volk oordeel. My broer en sister, die enigste manier, hoe ons dan hierdie verskrikkelike vergelding gaan vryspring, hierdie skrik aanjaande ondervinding gaan van my, is om Christus Jesus as my persoonlijke saligmaker aan te neem. Verder sê, op te kien vers 31, vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Weet, daar is een sêding onder baie van die Christen mens, hy sê, val liever op die rots Jesus Christus, as wat die rots op jou val, en jou verpletter. So, dit is een context wat hierdie gedeelte vir ons sê, maar ek wil ook vir ons herinner, dat 10 vers 29 verwys na die mense wat die wet van Moses verwerp. Nou, wanneer ons die mense van daardie tyd, die Ou Testament, die wet van Moses verwerp, dit was wette wat deur God gegee is vir Moses,
En nou kom die wet in vers, wat die wet van Moses, wat die mense verwys baie keer daarna, as Exodus 20, maar dat is eigenlijk die wet van die Here. Nou, wanneer die mense hierdie wet van die Here, en ons kan dan soveel lees, as iemand die wet van die Here verwerp, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Nou, wie is ons getuienis? Jesus Christus is ons getuienis. Ons broers en ons susters is ons getuienis. Ons vrouwens en ons kinders is ons getuienis, as ons die liefde van God in ons hart het. Maar wanneer ons hierdie liefde van God nie aanvaar, as ons hierdie geskenk van God nie aanvaar, my vriend, dan is al, dan wacht daar moeilikheid vir ons. Dan gaan ons saam met die sonde verdelg word. En dit is graag wat ek hierdie verskrikjaande ondervinding. Jy kan net vir jouself hierdie volgende scenario skets. Jou kind kom iets oor. Het jou kind volgens die wet van God groot gemaakt. Jou kom kan iets oor wat onvergeeflik is. Dit is absoluut teen jou beginsel. Dit is iets verskrikkelijk. En jou kind kom na jou en jou kind vraag jou van verskoning. Gaan jy jou kind vergewe? Jy sal moet jou kind vergewe, want God vergewe jou vir dinge wat jy verkeerd. En daarom wil het so absoluut belangrijk, as dit sê vir ons, met ander woorde, jy het meer lig en meer waarheid as wat hulle gehad het. Waarna verwijs, dit verwijs hier van die mens wat nog glad hier die evangelie van Jesus Christus gehoor het, en die verlossingsboodskap aanvaar het nie. En hy sê dan verder, en jy weet van die offer wat die seun van jylle sondes gebring het, daarom as jylle afdwaal, sal jylle veroordeel groter wees as wat hulle sin sal wees. Jo, dit is harde woorde wat tot ons spreek vandag. Maar dit is wat dit beteken. Wanneer ons tot die kennis gekom het van die waarheid, en ons hou dit miskien vir een ruk op een jaar, op 6, op 20 of 30 jaar, en ons gooi dit dan weg. Of ons hou dit vir een dag of 2, en ons sê, nee, dit is nie vir my, en ek ga al met my sonde gelewe. Dan sê Jesus vir ons eintlik dat dit vir ons in die oordeel erger gewees, as vir diegene wat glad die gebed. So dit is baie belangrike waarskuwing aan elkeen van ons vandag. My broer en sister, as jy twyfel oor iets, as jy nie seker is nie, vra. Maar die antwoord is eintlik in die woord, want hier sê dit duidelik vir ons. As ons nie die wet van die Here onderhou nie, gaan ons sterf sonder hierdie wonderbaarlike geskenk wat Jesus Christus vir elkeen van een van my gegeet, en dit is die dood van die sonde. Die Here bied vir ons daar die offer aan, ons word net aanvaar. En dit is waarvan ek wil staan. Die vraag hieronder is wat sê, die Here sal aan sy volk reg geskaf, volgens Deuteronomium 23:36, wat is ons enigste hoop in hierdie regspraak? Romeine 8 vers 1 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie, vir die wat na die vlees wandel nie, maar na die gees. Dit is ons antwoord. Kom ons neem God aan, kom ons word deel, ons laat die Heilige Gees toe om ons leven vol te maak, want as ons dit nie doen nie, broer en sister, gaan daar definitief veroordeling wacht vir my en vir jou. Tot sover, David. Amen, baie dankie Piet. Ek waardeer. Vrijdag vir 17 december vir verdere studie is daar een hele gedeelte wat hulle wil hee, jy moet lees, as jy nog nie die lesie het nie, dit is beskikbaar hier so onder in die beskrywing van ons YouTube-blad, dit word ook elke dag op ons Facebook-blad geplaas, gaan gerust so toe en jy sal die lesie kry, dan kan jy ook hierdie gedeelte by vrijdag lees, vir tydsonderhaal, ons tyd is verstreke, gaan ek nou nie dit lees nie, ek gaan ook nie die vraag lees, gaan nie die vraag bespreek nie, ek vraag jy om het asseblief, saam met ons te bespreek, hier so op ons bespreking in die kommentaar gedeelte. Die eerste vraag is, met in agneming van al die lig wat ons as sewende Adventiste ontvang het, wat behoort het ons te leer oor die groot verantwoordelikheid wat ons het om getrou aan die waarhede wat aan ons gegee is te bly? Met ander woorde, ons het 'n verantwoordelikheid, nee? En hoe groot is ons verantwoordelikheid omdat ons die waarheid ken? Jy het nou gelees waar het sê, jy het meer lig en meer waarheid as wat hulle gehad het. Dit is wat vir die volk was gesê, en dit word vir ons ook gesê, so meer verantwoordelikheid vir ons. Nou sê hulle, vraag 2,
Lees Deuteronomium 8 vers 19 tot 14 weer. Watter moderne manifestaties van hierdie gruwels vir die Here bestaan vandag? En hoe kan ons seker maak dat ons dit vermy? Nou, broers en susters, hier is een baie belangrike vraag. Ek wil graag vra asseblief, deel met ons hierso. Ek gaan het weer lees. As jy dan nou Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 gelees het, sê hulle, watter moderne manifestaties van hierdie gruwels vir die Here bestaan vandag? En hoe kan ons seker maak dat ons dit vermy? Ons hoor baie graag van u. Die derde vraag, hoekom van alle mense moet Christene wat die universele toepassing van Christus' dood op die kruis verstaan, nooit gesigte ophef nie? Met ander woorde, mense voortrek volgens wat hulle status is nie. Dis nog wat ons nou in maandag na gekyk het, nie? Die vraag wat onder maandag gevra is. Hoe kan ons in onsself hierdie neiging bespeer en bedrieg ons nie onsself miskien nie? Want baie keer, ook as ek vir mense sê, hoor hier, ons moet nie mense voortrek en dink, die ou is minder belangrik nie. O nee, ek doen dit nooit nie, ek is nie so nie. Daarom word hier gesê, en bedrieg ons nie onsself as ons ontken, dat daar nie een of ander neiging in ons is om juist dit te doen nie. Hoe kan die kruis, en om die kruis voor oë te hou, ons van hierdie verkeerde gesindheid genees? Broers en susters, ons hoor baie graag van u. Ons tyd is ongelukkig op. Piet, baie dankie dat jy saam met ons die lesie bespreek het. Is altyd lekker om saam met jou die woord te vat. Dankie, Piet. Asse, David. Kom ons. Ek wil net vir die kykers, excuse David, as ons tydjie 'n bietjie driftig raak, dis op maar net die gees wat ons dwing om hierdie boodskap uit te dra en ons probeer glad nie preek nie. Dis nie wat ons wil doen nie. So verskoon my as op die tyd 'n bietjie te driftig klink. Nee. Dankie, Piet. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat u so goed is vir ons. Dat u woord vir ons gegee het, Here, sodat ons nie onkundig gelaat moet word nie. Dat ons soos die Nuwe Testamentiese skrywers ook die Ou Testament het en ons soveel daaruit kan leer wat van toepassing is op ons vandag. Waar ons teenswoordige waarheid kan invind in daardie duisende jare oue boek, sodat ons gereed kan wees om Jesus te ontmoet wanneer hy ons kom haal. Hemelse Vader, wees asseblief met elke luisteraar, met elke kyker, sal u elkeen asseblief spesiaal seën, vul met u gees en help ons, Here, asseblief om verdiep te raak in u woord, dat het vir ons soos heuning sal smaak en ons daarvan sal neem en daaruit vrugte sal dra. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.